3 reasons why I would send my child to Jeffreys Bay Primary. Ons is 'n skool wat glo in Christelike waardes. Hier by Laerskool Jeffreys Bay gee ons om vir mekaar. Respekteer ons mekaar. Maak nie saak van watter ras, klas of area jy vandaan kom nie. Ons glo in eerlikheid, want anders raak jy groot sonder 'n ruggraat. Ons glo in respek vir mekaar en natuurlik ons pragtige omgewing hier in Jeffreys Bay. Ons glo in regverdigheid, vriendelikheid, goeie sportmanskap en hardwerkendheid, en dit is die bousteene van 'n goeie sukses. Jeffreys Bay Primary has a loyal team of staff with a good balance of young and energetic and also older and competent who will provide the best educational and sporting opportunities for your child. Die wêreld is besig om vinnig en baie te verander. Deur aan te pas en te vernuwe, kan jy nog 'n sukses maak van jou lewe, maar dit is tog belangrik om nog sekere basiese dinge reg te doen. Kies Laerskool Jeffreys Bay vir fisiese, geestelike en verstandelike opvoeding. Altissima Pitei, streef na die allerhoogste.